Lieve vrienden, ons groet u elkeen in die wonderlijke naam van ons Heere en ons Meester. En ons is so dankbaar vir die Heere, vir die wonderlijke voorrecht wat ons het om hier saam te kan kom en die naam van die Heere groot te maak. So mag die Heere ook hierdie tydjie vir ons sien, mag die Heere vir ons bewus maak van sy teenwoordigheid en mag hy ook deur sy woord tot ons spreek en mag dit vir iemand iets vandag beteken. Mag dit vir iemand tot bemoediging en tot aansporing wees om te doen wat die Heere wil hê jy moet doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vandag vir u baie, baie dankie vir so'n wonderlijke voorrecht wat u vir ons gee om u naam te kan aanroep, om u naam te kan aanbid, om vandag te kan verklaar dat daar is niemand soos die Here nie. En ons is so dankbaar dat ons die voorrecht kan het om kinders van die Here te wees, nie op grond van ons eie goeie werke nie, maar op grond van u genade en u barmhartigheid. Ons sê vandag vir u baie dankie, Here, dat u dit so verkies het, om in mense te woon deur u Heilige Gees, om deur mense te werk, om u naam groot te laat maak, deur nietige eenvoudige mense soos ons. Ons dankie dat u vir ons wil gebruik, om andere van u te vertel en andere na u toe te bring. Here, ons bely dat ons het nie eens altyd so goed doen nie, maar ons dankie dat u vir ons daar die opdrag gegee het. En Here, as ons dan nou vandag hier by mekaar is en weer 'n geleentheid het om saam te wees en ons het mense wat van buitenkant af ingeskakel is, dan bid ons dat u woord sal gebruik, dat u sal spreek, dat u, Here, elke werk van die vyand sal ontbloot en kragteloos maak in die naam van die Here. Ons wil bid dat u met 'n mens vandag sal ontmoet, dat u tot 'n siel sal spreek vandag en dat u iemand se lewe sal aanraak en sal omkeer deur u woord. Dankie dat ons daarvoor kan bid en dankie dat ons nou kan vra, seën hierdie geleentheid asseblief. Ons bid dit alles in Jesus se wonderlike naam. Amen. Amen. Liewe vriende, ek wil graag saam met u lees hier in Josia. Josia hoofstuk 1 en ek lees vanaf vers 1 tot en met vers 11. Josia 1 vers 1 tot 11. En na die dood van Moses, die kneg van die Here, het die Here met Josia, die seun van Nun, die dienaar van Moses gespreek en gesê: "My kneg Moses is dood. Maak jou dan nou klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk na die land wat ek aan hulle, die kinders van Israel, sal gee. Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het. Van die woestyn en hierdie Libanon af tot by die groot rivier, die Eufraat rivier, die hele land van die Hittite en tot by die groot see in die weste sal julle grondgebied wees. Niemand sal voor jou standhou al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe, wat ek hulle vaders met 'n eed beloof het om aan hulle te gee. Wees net baie sterk en volmoed om nougesed te handel volgens die hele wet wat Moses, my kneg, jou beveel het. Wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met goeie gevolg kan handel oral waar jy mag gaan. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nougesed kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees en dan sal jy met goeie gevolg handel. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan." Toe het Josia aan die opsigters van die volk bevel gegee en gesê: "Gaan die laar deur en gee die volk bevel en sê: Maak vir julle padkos klaar, want oor 3 dae sal julle deur hierdie Jordaan trek om die land in besit te gaan neem wat die Here julle God aan julle gee om dit in besit te neem." Net tot sover dan die geleese deel. Liewe vriende, as ek kyk na hierdie gedeelte, dan sien ek hier, ek wil amper sê, snaakse situasie in die sin van, daar is so 'n bietjie ongeduld by God se kant met sy volk. En ons weet, hy was al baie met hulle ongeduldig, omdat hulle so traag is om te verstaan wat hy vir hulle probeer sê. En dan ook hier is dit so geval. Ons sien hier dat 'n baie traumatiese ervaring het oor hulle pad gekom en dit is dat die man Moses, wat vir 40 jaar hulle leier was, is dood.
En wat traumatisch was daaromtrent was, dat hy het op die berg geklim en om saam met God te wees, en God het vir hom die, van alle kante af die beloofde land gewys, en hy het nooit weer teruggekom nie. En hier staan hulle en hulle wacht vir Moses. En nou kom God, en hy sê vir hulle, Moses is dood. Maar dis nie asof die Here nou sympathiseer met hulle, en sê, ai, ek weet, julle kom 'n lang pad saam, en ach, sit nog so 'n tydjie, en oordink maar net alles nie. Nee, hy sê, my knegt Moses is dood, gaan, en neem die land in besit, wat God vir julle beloof het. So hierin sien ek hier die ongeduldigheid met die Here, dat hy eintlik wil sê, waarom staan en wacht julle hier? Waarom staan en kyk julle na 'n berg? Daar is 'n opdracht, daar is 'n belofte, wat julle in besit moet neem. En lieve vriende, dit is my interessant, as ek so deur die Bybel lees, vooral die verhaal van Israel, hoeveel keer Josia selfs na hulle toe gekom het in 'n stadium, en gevra het, waarom is julle so traag, om die land in besit te neem, toe is hulle alreeds binnen in die land, waarom is julle so traag om in besit te neem, dit wat julle sin is, dit wat God met 'n belofte aan julle beloof het. Weet jy, lieve vriende, daar is so baie beloftes, wat die Here aan my en aan u maak, wat hy vir ons wil sê, dit is joune. Ons weet, die Bybel sê vir ons, hoeveel beloftes daar ook al van God mag wees, in hom is dit ja en amen. Dit is ons sin. En toch, lieve vriende, as ons vandag kyk, dan lyk dit nie asof ons lewe met die beloftes van die Here nie. Dit lyk eerder dat ons staan soos hierdie volk en kyk met 'n verwagting, wie gaan nou van die berg afkom? Wie gaan nou vir ons lei? En die Here wil sê, ek het 'n belofte gegee aan Abraham, Isaac en Jakob, en is 'n belofte wat julle sin is, en ek het vir Moses gestuur om vir julle te help, om die deel na die beloofde land af te kan lê, julle is nou by die Jordaan rivier, julle moet net deurgaan, dan word alles aan die ander kant julle sin. Kom en trek weg. En lieve vriende, dan kom die Here en hy kom sê vir Josia, hy sê, wees sterk en vol moed. Hy sê dit vir hom 3 keer hier, wees sterk en vol moed. Met ander woorde, moet nie bang wees nie, moet nie traag wees nie, doen wat ek jou beveel om te doen, doen wat ek vir jou sê om te doen, en jy sal sien, dat die Here sal saam met jou wees, jy sal sien, hoe dat God met 'n krag vir jou sal lei, en dit joune maak, dit wat die Here lankal alreeds beloof het. Hoor jy die prachtige woorde as die Here sê, elke stuk grond waar jy jou voetsool op neersit, dit gee ek aan jou. Jy bepaal hoe ver jy wil gaan, alhoewel God klaar die grens uitgelê, sê die Here vir hom, elke stuk grond waar jy loop, wat jy eis in my naam, dit gee ek aan jou, want dis joune, maar jy moet het in besit gaan neem, sodat jy kan sien wat God vir jou alles in gedagte het. En dan, lieve vriende, is het hierdie prachtige, prachtige woorde van Josia se kant af. Onthou, Josia was net so bang. Josia het in die skaduwee van Moses beweeg en het was vir hom lekker. Dit was vir hom lekker om saam met 'n man te loop wat geweet het wat gedoen moet word. 'N man te loop wat 'n intieme verhouding met God het, wat die stem van die Here op elke manier en elke dag gehoor het. Dit was vir hom lekker om in daardie man se skaduwee te beweeg en eintlik vir homself te sê, ek hoef nie bekommerd te wees nie. Moses weet wat God wil hê ons moet doen. En nou skielik is Moses weg, en hier staan Josia, en die Here sê, kom, jy moet die volk inlei, jy moet sterk wees, jy moet vol moed wees, jy moet nie vrees nie, jy moet nie bang wees vir die vijanden nie, trek! En dit was nie so makkelijk nie, dit was 'n grootse uitdaging, wat vir Josia voorgelê het, maar is vir my so wonderlik, as Josia hier moed skep, uit die woorde van God aan hom, en dat hy dan hier in vers 10 aan die opsigters en die oudstes die opdracht kan gee, die boodskap kan gee, kry die volk by mekaar, sê vir hulle, hulle moet padkos insit, want oor 3 dae gaan ons deur die Jordaan. En ons weet, liewe vriende, dit was die Jordaan wat tot sy walle toe oorstroom het. Maar Josia vat God se woord, Josia glo vir God,
En daarom spreek hy nou die woorden wat die Here met hom gesprek het. Spreek hy nou met die volk. En hy sê dit nie bang bang nie. Hy sê nie ons gaan kyk wat gaan gebeur nie. Hy sê ons sal deur die Jordaan trek. En ons sal die land in besit neem. Want hy weet, God het so gesê. Lieve vrienden, nou wil ek graag hierdie gedeelte van toepassing maak op ons vandag. En dit laat my net denk aan die werk van die Heilige Gees in ons levens en in die kerk vandag. Want u sien, die Heilige Gees was ook as 'n belofte aan ons bedoel. Jesus het gesê in Johannes 14, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek weggaan, dan stuur ek die belofte aan julle, ek stuur my Gees aan julle, om op julle te wees, om in julle te wees, om julle te lei. Dis vir julle voordelig. En dan weet ons hoeveel keer Jesus later gesê het, gaan wag in Jerusalem, totdat julle hierdie belofte ontvang het, moet nie traag wees nie. En weet jy, dan sien ek hier in Handelinge 1, so typiese soortgelyke voorval, as wat ek sien hier in Josia 1, en dit is Jesus staan by sy disippels, en allemaal daar by die see, en daar word hy opgeneem in die hemel, en hulle staan en kyk, hulle hou die hemel dop, hulle hou die wolke dop, en dan moet daar dieselfde gebeur, net soos wat God na Josia toe kom en sê, Moses, my knegt is dood, julle moet trek, dan kom die engele, en hulle staan daar in die lucht, en hulle sê vir die volk, wat staar julle so na die hemel, hier die Jesus wat van julle weggeneem is, hy sal net so na julle terugkom, ontgaan en ontvang die belofte, wat God vir julle gegee het, en dan weet ons, dat hulle daar wegstap, en dat hulle in die bovertrek gaan, en dat hulle daar gaan bid, en hulle is nog steeds versla, want Jesus is weg. Wie gaan nou die leier wees? As hulle droog gemaak het, was daar een Jesus wat gekom het, en die storm kom stil maak het, wat die genesing kom bring het, wat hulle nie kon recht kry nie, wat die duivel kon uitdryf, wat hulle nie kon recht kry nie. Nou is Jesus weg. Maar Jesus is weg vir het doel, want hy wil hê dat ons met sy belofte deelachtig word. Hy wil hê dat ek en u, liewe vriende, as kinders van die Here, hy wil hê dat ons moet leer om in sy krag te lewe. Daarom wil hy ook vir ons eintlik sê, wees sterk en volmoed, moenie bang wees nie, moenie vrees vir die taak wat vir julle opgelê is nie. Want ek is met julle en ek trek vir julle vooruit. Ons onthou die opdrag wat Jesus gegee het in Matteus 28, duidelike opdrag, maar weet jy, die opdrag word vooraf gegaan met 'n belofte, met 'n versekering ook, en dit is wanneer hy sê, al die mag is aan my oorgegee in die hemel en op aarde, en dan die opdrag, gaan dan heen, gaan maak disippels van al die nasies, doop hulle in my naam, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en dan nog 'n belofte, en kyk, ek sal met julle wees, al die dae van julle lewe. U sien, liewe vriende, dit is die Here wat kom, en vir ons sê, dit is 'n belofte, dat ek nasies aan julle sal gee, dit is 'n belofte wat die Here gee, sê, as hy sê, ek sal siele aan julle toevoeg, julle sal vissers van mense wees, maar julle het nodig om die belofte ontvang, en die belofte julle eie te maak, die belofte van die Heilige Gees. Weet jy al hoe meer, as ek so denk aan Handelinge 19, dan kom Paulus hulle daar by Efese aan, en hulle ontmoet daar een groepie gelowiges, die Bybel sê hulle was disippels gewees, en dan vraag Paulus vir hulle, een snaakse vraag, wat ons nie, heel waarskynlik vir mekaar vraag nie, en dit is, het julle die Heilige Gees ontvang, toe julle gelowige geword het? Dit was die taal van die tyd, liewe vriende, want dit was die tyd van die belofte, wat gekom het, die Heilige Gees, en jy het nie gewaag om 'n kind van die Here te wees, en nie te bid en te vra vir die belofte, om ook jou deel te kan word nie. So Paulus vra vir die vraag, en dan hierdie skrikwekkende antwoord, ons het nie eens geweet, dat daar Heilige Gees is nie. Ons het nie eens geweet, dat hy in ons moet woon, en dat hy ons siel moet wees, van kindskap, om bevestiging in ons lewens nie. Vriende, die vraag wat ek dus vir u ook vandag wil vra, is hierdie belofte aangaande die Heilige Gees, hierdie belofte aangaande die krag van God, ek wil vir u die vraag vra, is jy gees vervuld? Getuig jou lewe van 'n gees vervulde lewe,
Of staan jy nog ook hierdie kant van die Jordaan? Jy sit met al die beloftes. Ek hoor so baie keer dat gelowiges vir my sê, dat die Here het hierdie belofte vir my gegee in sy woord, maar ek sien nooit dat hulle die belofte ontvang nie, liewe vriende. Want wanneer God 'n belofte gee, dan vra hy vir jou 'n optrede om in besit te neem dit wat hy vir jou gegee het. As God vir jou belofte gee, dan verander die omstandighede nie noodwendig nie. Maar hy wil hê dat jy moet glo dat die belofte is te vinde binne die omstandighede. Met die omstandighede kan dit joue word. Vriende, as daar een iets is wat ons nodig het in hierdie tyd, dan is dit dat ons het gemeentes nodig wat die belofte van Jesus ontvang het, wat die belofte deelagtig geword het. En dit is ons het gemeentes nodig wat gees vervuld is. Ons het lidmate nodig wat gees vervuld is. Ons het mense nodig wat op God se beloftes lewe en wat in besit neem dit wat die Here vir hulle gegee het. Daarom wil ek die vraag vra: wat is dit in u lewe? As u nie vanoggend kan getuig, vandag getuig van 'n gees vervulde lewe nie, dan wil ek vandag vir u vra, wat is dit wat u terughou? Wat is daardie Jordaan wat vir u terughou, liewe vriende? Onthou toe die Here vir Josia sê, julle moet deurtrek, toe loop Josia en die priesters loop voor en hulle kom daar by 'n Jordaanrivier wat oorloop en dan moet Josia vir die manne sê, loop! En hulle kon sê, Josia, as jy mal, ons gaan verdrink, kyk hoe vol is hierdie rivier. Maar Josia het God geglo en het gesê, loop manne, en die Bybel leer vir my, dat toe hierdie man hulle voete in die water wou sit, toe kloof God weer 'n keer. Voorheen was het die Rooi See, nou is dit die Jordaanrivier, God kloof hom op. Weet jy, oop, ek sien hierdie prentjie in my gedagte, want onthou, dis 'n rivier wat loop. So die ouwens hieronder kry water uit die rivier, hulle besproei hulle plante en hulle groente en al die dinge hier aan die onderkante toe. En hierdie rivier stop, God stop hom net daar. En hierdie rivier wat moet oploop, die deel wat hier is, hulle loop aan, maar daar is niks agterna nie. Kan nie vir die indink, liewe vriende, hoe hierdie manne verstom moes wees, die boere langs die rivier af, toe hulle op 'n dag kyk en sien, hier is niks water hier, dis droog, gister was hier nog 'n stroom. En nou is dit kurkdroog, niks water, geen teken. Hoekom? Want God se volk het hom geglo. Hulle het in besit geneem. God het sy woord gestand gehou. En liewe vriende, in ons almal se lewens is daar dikwels hierdie Jordaanriviere wat ons moet oorkruis, wat ons moet deurkom. En dit kan enige iets wees, dat van persoon tot persoon verskil dit. Dit wat die vyand in jou lewe gebruik om jou ongelowig te maak, om jou te laat vrees, om God se belofte in besit te neem. Dat die Here vir jou sê, doen dit, gaan daar, maak so, en jy weet is wat die Here vir jou sê, maar jy is bang om dit te doen, en omdat jy bang is om dit te doen, kan jy nie die belofte ontvang, wat die Here vir jou in gedagte het nie. Jy sê, liewe vriende, ek nie moet verstaan, dat die Here het ons gered met 'n doel, hy het 'n roeping op elkeen van ons lewens, en die roeping verskil van persoon tot persoon, maar God wil hê dat ek en jy moet sien, wat hy vir ons in gedagte het, hy wil hê dat ons moet sien, watter beloftes hy vir ons in gedagte het, en hoe dat hy ons wil gebruik tot eer en verheerliking van sy naam. Jy sien, die Here wil hê dat ons almal sielewenners moet wees, maar ons elkeen is 'n sielewenner op ons eie manier. Dit kan wees deur gebed en voorbidding, dit kan wees deur prediking, dit kan wees deur getuienislewering, dit kan wees deur 'n liefdadigheidsdiens, maar u sien, liewe vriende, dan moet jy weet, wat is dit wat die Here vir jou gesê het, wat is dit wat die Here vir jou gewys het, en dan moet jy besef, dat jy die salwing van God se gees oor jou lewe nodig het, om kragdadig op te kan trek, en dit wat die Here wil hê jy moet doen. So my vraag is, sou u jouself beskryf as geesvervuld? Sou u jouself beskryf as iemand wat gevul is en gedoop is met die Heilige Gees? Ek vra nie of u al in tale gepraat het nie. Ek vra u, is u gedoop met die Heilige Gees? Want u sien, liewe vriende, soms dan wil 'n mens die gawes beoefen en dan sê, kyk net daar. En dis wonderlik, maar hoor wat sê 1 Korintiërs 13, hy sê, al sou jy die gawes het, en jy het nie die liefde van God in jou nie, en dis waarvan Romeine 5 vers 5 praat, dat wanneer God sy gees in jou hart uitstort, dan stort hy sy volle liefde in jou uit.
Deur sy gees wat in jou woon. En daarom het ons nodig om te besef dat ons levens moet getuig daarvan. Dis nie net hierdie een werk wat moet getuig nie. My lewe moet getuig daarvan. Dat die Heilige Gees in beheer is van my lewe. Die manier van heiligmaking in my lewe moet getuig daarvan dat die Heilige Gees aan die werk is. Vriende, ons allemaal soek na die werk van die Heilige Gees, is dit nie so nie? Ons doen baie dinge om die Heilige Gees te laat werk, om die Heilige Gees sigbaar te maak. Vriende, wat ons nodig het, is ons het nodig om aan God gehoorsaam te raak, en ons het nodig om ons leven skoon te maak, ons het nodig om dit wat dood is, achter te laat. Ons het nodig om vir Moses te los daar waar hy begrawe is, ons het nodig om vir Jesus te los daar waar hy heen gegaan het, om vir ons 'n plek te gaan bereik, en ons moet beweeg saam met die belofte wat die Here vir ons gemaak het. Ons het nodig, liewe vriende, om te besef dat ons kan nie bekostig om net soos altyd aan te gaan nie. Die kerk van Here Jesus kan nie maar net aangaan soos altyd nie. Die werklikheid is, dat die meeste gemeentes is besig om te krimp. Die meeste gemeentes sukkel, hulle sukkel finansieel, hulle sukkel met getalle, hulle sukkel met 'n klomp dinge. Terwyl die Here gesê het, dat sy kerk is triomferend, sy kerk is 'n magtige leerskare, wat die lig van die wêreld is en wat sout vir die aarde moet wees. Vriende, dit hang by elkeen van my en u af. En die wonderlikheid is dat wanneer 'n mens kan besef dat is tyd om die belofte in besit te neem, is wonderlik om te besef hoeveel mense se lewens sy daardeur aanraak. Want nou is dit nie meer jy nie, dis die gees van die Here in jou. Onthou, as kind van die Here het jy die Heilige Gees in jou, maar nou wil die Heilige Gees ook vir jou het. Hy wil jou in besit neem, dat jy die instrument kan wees, wat God wil hê jy moet wees. So vriende, die Here wil hê dat ons sy belofte moet vat, dat ons vir mekaar moet sê, dat ek vir myself moet sê, Here, ek is gereed om in te stap in die Jordaan, ek is gereed om die beloofde land aan die ander kant, om die beloftes waar te maak in my lewe. En ek wil vir u oproep as kinders van die Here en vir u vra, kom by daardie plek, raak ons slaaf van die dinge wat die Here in jou lewe vir jou wys, wat dood is, wat jou terughou, raak ons slaaf, bely, breek daarmee, stap vorentoe saam met die Here. Ek wil selfs vir 'n ongeredde persoon sê, die Here het al so baie keer dalk met jou gepraat, en het al so baie keer vir jou eintlik beloof, dat hy jou wil gebruik, dat hy 'n doel en 'n plan met jou lewe het, maar die sonde waarmee jy besig is, dit hou jou terug, dis jou Jordaanrivier, en die Here wil vir jou sê, wil jy nie net kom nie, wil jy nie net begin om te sê, Here, ek is 'n sondaar, ek het u nodig nie, Here, kom kloof hierdie Jordaanrivier, wat vir my tot oorlopens toe vol is, wat my omring, Here, ek is weggesink in my sonde. Ek is 'n ellendige mens. Maar kom red u my. Kom maak die belofte van u verlossing myne. U het gesê, hy wat die seën het die lewe. Here, ek bid, ek wil dit ontvang. Ek wil dit my eie maak. En vriend, jy sal verbaas wees om te sien watter nuwe wêreld vir jou oopgaan wanneer jy hom toelaat en wanneer jy sy belofte jou eie maak. Vriende, dis die uitdaging. Kom, ons neem besit van Godse beloftes, dit wat hy vir jou sê, en ons loop vorentoe daarmee, met die wete, die Here sê, moenie vrees nie, moenie bang wees nie, want ek is met jou, ek sal jou help, om die belofte joune te maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ag ons wil eintlik sê, vergewe ons Here, dat ons so traag is. Here, as ons kyk oor die jare, as baie van ons kyk na hoe lank ons al die Here dien, dan moet ons vir onsself die vraag afvra, is ons regtig in die beloofde land? Leef ons regtig in die oorwinning wat U vir ons behaal het aan die kruis? Here, dit was die hartseer van die Israeliete, dat ten spyte van die feit, dat hulle die 10 plaag gesien plaasvind het, ten spyte van 'n see wat voor hulle gekloof het, ten spyte van manna en kwartels en al die wonderwerke wat gebeur het, was hulle nog steeds traag. En Here, ons allemaal het getuienisse van wat die Here al in ons lewens gedoen het, en U wil vir ons sê, dink net daaraan, as jy my ten volle vertrou, wat ek nie nog alles joune wil maak nie. Kom o Here,
Help ons om weg te draaien van die berg waar Mooses dood is. Help ons om weg te draaien van die wolken waar Jezus mee opgeneem is. En dat ons zal gaan en sê, nou neem ons in besit wat die Heere voor ons beplan het. Help voor ons om in daar die oorwinning te kan leef. In die naam van Jezus bid ons dit. Amen. Amen.